Ek glo jy het 'n fantastiese tyd in hierdie seisoen saam met jou meester op die berg, dis op die plek van perspektief, op die berg waar jy intiem met hom kan wees, op die berg waar jy kan fokus op hom, nie eersens op die omstandighede, nie eersens in die vallei wat jy jou omstandighede moet hanteer nie, maar waar jy verstaan hoe om by sy voete te sit en te hoor wat hy vir jou het, aangesien ons weet, hy is meer opgewonde om met ons te praat, as wat ons opgewonde is om te hoor wat hy sê. Ja, ons het gepraat oor God wat ons seën en wat ons met die seëninge van God moet kan doen en vir wat 'n doel hy dit vir ons gegee het. Ja, eerste beginsel wat gepraat het oor ons is gelukkig, ons is salig, ons is geseën as ons verstaan as die wat arm van gees is, hoe om eerlik en nederig te wees sodat God se gesag in ons harte kan wees en kan 'n realiteit word meer en meer. Aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Volgende beginsel was salig, gelukkig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Dit beteken salig, ja, is die wat gebroken is met 'n opregte bekering. Hulle sal restaurasie beleef. Hulle sal God se nabyheid ervaar. Hulle sal die familie hande van God, van 'n papa God ervaring beleef. Vanuit daardie plek het ons gesê ook, ja, laat ons dan leerbaar en op reg wees op grond van daardie beginsels. Salig is die wat sagmoedig is, want hulle sal die aarde beerwe. Die wat leerbaar is, die wat bereid is om te verander in opregtheid met 'n sagte hart, nie in bitterheid, onvergewensgesindheid of vanuit stres of vrees en angstigheid wil beheer vat nie, maar wat die geloof het om God die beheer te gee en hom alleen te volg. Al is dit met skielike veranderings, selfs in 'n seisoen soos hierdie. Op daardie fondamente is die volgende fondament, salig is die wat honger en dors na alle geregtigheid, na die geregtigheid wat van God afkom, want hulle sal versadig word, die wat honger en dors na geregtigheid. Waarvan praat ons? Geregtigheid is jou posisie, jou statuur in Christus Jesus. Honger na wat? Nie net honger na brood nie, maar honger na die woord, dat jy die woord sal eet. Mens sal nie leef van brood alleen nie, Lukas 4:4, Matteus 4:4, maar ons sal leef van elke brood wat uit die hemel uitkom. Ai, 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 wat praat ons van? Elke woord wat God vir jou wil gee. Elke woord dat jy honger het na sy woord, 'n hongerheid het na die openbaring wat hy vir jou vandag sal gee, maar ook 'n dors na die lewende water deur die gees, dat ek sal dors na die varsheid van God wat hy my gee deur die Heilige Gees. Honger na die, na dit wat substance het, soos wat die Engelse sal sê. Honger en dors na die geregtigheid, want deur die woord en die gees kom ek in 'n akkurate posisie van statuur. Want vanuit 'n hart van vlees, ja, dit is die sagmoediges wat die aarde sal beerwe. Vanuit daardie sagmoedige gees, sagmoedige gesindheid met 'n hart van vlees, ja, vanuit daardie plek kan God sy wette, sy beginsels permanent vasets in ons harte. En dat ons vastigheid en standvastige posisie met gesag gegrond is op God se beginsels en sy woord wat in my is. Gebaseer is op die feit dat ek akkuraat deur die gees van God gelyk kan word. Hoekom? Want ek het gekies deur die Heilige Gees en sy genade om sagmoedig te wees, leerbaar te wees, met 'n sagte hart. Daarom kan ek statuur hê, daarom kan ek vanuit daardie plek nie net honger en dors na geregtigheid, honger en dors na gesag en honger en dors na die posisie wat God my gee nie, maar dat ek in daardie plek vervulling kan beleef. Hulle sal versadig word. Hulle sal hulle self vind. Hulle sal vervulling beleef wanneer hulle op 'n akkurate posisie en met 'n akkurate posisie voor God, met God, langs God sal staan en vanuit daardie posisie inbeweeg in môre in die toekoms in elke situasie, in elke omstandigheid, in sukses, in uitdagings, in situasies waar jou vlees dit sal noem krisisse. Ja, kom ons verlang met sagmoedigheid na die woord, ingeplante woord. Kom, laat ons 'n honger hê
en ons kies dit, en ons vra Heilige Gees, wek onze honger naar die woord van God. Heilige Gees, kom, wees daar die fontein van levende water, dat ons sal verstaan hoe om te dors naar die varsheid van die Heilige Gees wat hier mij kan vloeien. Zodat dit die punt is van versadiging. Dit zodat ik verstaan, dis die plek waar ik waarlijk vervulling kan beleef. Mijn broed, mijn zus, ik zie jou daarmee, met die vastigheid en standvastige positie, dit is gerechtigheid voor God. En dat je oorwinning vanuit daar die plek zal wees, om met jouw hart van vlees, die beginsels van God kan ontvang, wat hy dan skrywe op daardie hart van jou. Laat het soos wees. Leef vanuit die goud wat God jou gee in jou hart. En mag jy 'n fantastiese dag hê.